Goeiemôre luisteraars, goeiemôre God, onse Vader. En vanoggend wil ek net graag 'n gebed vir almal doen. Die Here het dit eintlik al gistermiddag op my hart gelê. Maar vanoggend vroeg toe ek wakker word, toe bevestig die Here dit weer eens. Ek wil net vir u sê, ek ken nie u situasie vanoggend nie. Ek weet nie waarin u gedompel is nie. Ek weet nie wat in u lewe aangaan nie. Maar ek weet, my God weet. En dis God Abba. Dis sy seun, Jesus Christus. En dis die Heilige Gees. Kom ons sluit die oë en ons laat nie toe dat die Gees van die Almagtige God vir ons elkeen dalk leiding bied in hierdie gebed, dalk vir ons berusting gee, dalk genesing en dalk wysheid. Almagtige Heer en Hemelse Vader, so lieflike voorreg om in die oggend die eerste ding wat ons doen is ons oë open te besef hoe groot is my God. Hoe lief het my God my gehad toe hy sy seun gestuur het om aan die kruis te boet vir my sondes. En dat deur om Jesus aan te neem die ewige lewe te kan kry. Net so het Jesus vir ons die Heilige Gees, die trooster, nagelaat, dat ons nooit sal alleen wees nie. Maar Here, ons weet dat in u woord skryf u, ek sal julle nooit begewe nie en ek sal julle ook nooit verlaat nie. Maar Here, ek dink so vanoggend aan die 10 melaatses wat genesing ontvang het op pad na die profeet toe. 'n Groot wonderwerk, Here. 10 melaatses word genees. Maar Here, net een draai om. Om by Jesus se voete kom val en te kan sê dankie, Here. Hierdie man het redding ervaar en nie net genesing nie. Here, maar die ander 9 was vol van hulle self. Hulle het nie eers gesê dankie nie. Hulle het net aangegaan met hulle lewe. Maar Here, ek bid vanoggend vir elke persoon wat onseker is vanoggend. Onseker oor waar en wat in sy lewe of haar lewe aangaan. Ek bid vir 'n persoon of persone wat dalk in 'n huweliksstryd betrokke is. Hulle huwelik is op die rotse, Here. En ons weet die Satan is die een vir die opbreek van die huwelike. Maar hierdie Here wil 'n huwelik as 'n eenheid hou. Ek bid ook vanoggend vir die sieke, Here. Hy en sy is al so lank al siek. En hulle bly bid. Ek vra dat Here u hulle gebede sal verhoor. Here, dat hierdie wat so siek is in hulle geloof weet dat Jesus, hy is die ware geneesheer. Here, dan bid ek natuurlik ook vir die wat vanoggend so ver van God af weg voel en is. Net soos hierdie 9 melaatses wat 'n wonderwerk ontvang het, maar weggeloop het en nie eers gedink het om terug te keer om te sê dankie nie. Jy voel vanoggend ver, ver weg van God af. Ja, jy erken vanoggend dat dit uit jou hande uitgekom. Jy het die verkeerde dinge gedoen wat jou so weggelei het van God af. Maar my Here, hulle wil weer terugkom by U. Hulle wil weer onder U salwing val. Mag elkeen na die voete van Jesus by die voet van die kruis kom, sy sondes bely, Sy verkeerde weë, sy hardkoppigheid, en kom lê dit by Jesus se voete. Here, en dan ten laaste wil ek bid vir die persoon wat dalk 'n hardkoppige houding het. Mense praat met hom of haar, maar hy, soos die Engelsman sê, headstrong, Here. Hy doen net sy eie ding, al is dit die verkeerde ding. Hy gaan op paaie af wat dalk nie eers naaste by 'n goeie pad is om af te gaan nie. Maar in sy eie ekke of haar eie ekke dink hy of sy's reg. En niemand kan hierdie persoon anders te oortuig nie. My gebed is natuurlik, Here, dat U sal intree, dat die Gees van God aan die hartsdeure sal klop, dat elkeen van hierdie persone wat genoem is, Here, die genade van die Here mag ervaar. En net soos U 10 melaatses, kan U al hierdie ook met U lieflike hand aanraak. Met die Gees van die almagtige God wat by hulle hartsdeure klop, Here. Want U sê tog tereg in die Matteusboek, klop en daar sal vir jou oopgemaak word. Soek en jy sal vind. Mag elkeen vanoggend Jesus vind. Mag elkeen vanoggend sy kruis opneem en Jesus volg. Here, ek dank U vir die leiding deur die Gees van die almagtige God. Mag hierdie gebed regtig op die hartsmure van elke persoon wat luister geskryf word. En Here, mag hierdie gebed die krag van die Here Jesus Christus dra. En mag U en God verheerlik word daarvoor. Ek sluit af, hierdie gebed hang nie net in die lug nie, maar hierdie gebed word gebid in die naam van Jesus. Amen.